Kom ons gesels vandag lekker oor verhouding met God. Nou, ons vat so toer die boek van Genesis en ons kyk, wat leer Genesis ons oor verhouding met God? Nou, laasweek het ons gepraat oor Genesis 1 en hoe God die mens geskaap het en dat hy die mens in sy beeld geskaap het en dit gee ons alleenlik van alles wat God geskaap het, die vermoë om verhouding met God te kan hê. En dan sien ons hoe dat die mens gesondig het en toch het God gekom en vir hulle teruggebring na hom toe en vir hulle uitweg gegee en 'n belofte gegee het van die seun van die mens wat sal kom. Nou vandag gaan ons verder beweeg en ons gaan begin met daar waar Adam en Eva klaar gesondig het en hoe dat hulle die eerste keer vir God sien. Dan gaan ons gesels oor Noag, wat kan ons leer by Noag en dan wat kan ons leer van die toring van Babel. Nou, volgende week gaan ons kyk na verskillende manne van God, wat hy mee 'n verbond gemaak het, wat hy verhouding mee gestap het, of in verhouding met God gestap het. Hoe het hulle lewe gelyk? Was dit net soos die Engelsman sê, smooth sailing, of was dit sekere tye wanneer hulle ook maar swaar gekry het, en hoe dat die Here hulle uitgehelp het? Goed, kom ons kyk. Kom ons begin met, wat is, okay, ons gaan begin hierso ons aanbidding wat vir God behaag. Ons gaan kyk na aanbidding wat God behaag uit hierdie drie gedeeltes. So as ons kyk na aanbidding, wat is aanbidding? Die woord is proskeneio en dit is om neer te val en te buig. Nou daar is twee types aanbidding wat ons na gaan kyk of wat dit behels. Dis die individueel en dan die gesamentlike een. Individueel wat ons heidiglik van praat is nie net aanbidding wanneer jy die Here loof en prys in gebed en vir hom met musiek om groot maak nie. Dis 'n 7 dae 'n week wat ek vir hom lewe. Wat ek voor hom buig en sê, Here, ek onderwerp my aan U. Dan die gesamentlike een is soos ons nou, ons kom by mekaar. En nou aanbid ons saam vir God, waar dit soos die woord sê, waar twee of meer in my naam vergader, daar is ek. Nee, dit is die volgende deel. Maar spesifiek, die Christelike aanbidding is om God 24 ure dag, 7 dae week te aanbid. Ok, nou dat ons die grondslag gelet van waarvan ons praat, kom ons kyk na Genesis 3 vers 8 tot 13. En dan gaan ons 'n paar goedjies daar uithaal, wat ons daar uit kan leer in verband met verhouding met God en hoe ons hom kan aanbid wat het hom behaag. Ten die aand hoor hulle hoe die Here God in die tuin loop. Nou eerstens beteken dit, God het in die aande saam met Adam en Eva gestap. Hulle het so nou verhouding met God gehad, dat hulle het elke dag saam met die Here gestap, maar die keer was daar iets anders as die vorige dag. Hulle kruip toe weg tussen die bome. Die Here God het toe na die mens geroep, waar is jy? Nou, ons stop net gou daar. Hoekom het die Here uitgeroep en gevra, waar is jy? Dink julle dis omdat God nie geweet het waar hulle was nie? Nee. Daar's 'n rede daarvoor. En toe antwoord hy, dis nou Adam, ek het u hoor aankom in die tuin en gaan wegkruip. Ek was bang. Interessant. Dis die eerste keer wat die woord bang aangeteken word. Hoekom? Iets het verander. Sonde het gekom, is die eerste keer wat Adam en Eva vrees ervaar het. Onthou wat die agent van Satan vir hulle gesê het, julle gaan nie doodgaan nie, julle gaan soos God word. Julle gaan weet wat is goed en kwaad. Uiteindelik weet hulle wat is kwaad. En dit was nie wat hulle gedink het dit gaan wees, hulle gaan soos God wees nie. In 'n mate ja, maar nie so goed nie. God het dit nie so beplan vir hulle nie, maar hulle het dit gekies. Ek was bang omdat ek sonder klere is. Wie het jou gesê dat jy sonder klere is, vra God. Weereens, dink julle God het nie geweet wat gebeur het in die tuin nie. Nee, hy het. God het geweet, sussie, jy's reg. Toe vra God, wie het vir jou gesê dat jy sonder klere is? Hoekom dink julle, vra God dit? Dink nie daaroor. Ons is geneig om net so hierdie skrif te lees en jy vat dit vanselfsprekend. Maar hoekom sal God vir hom vra? Hoekom? Wie het vir jou dit gesê? As God
weet ons weet alles, zelfs wat ons denk. Kijk, het jy dan van die boom geëet wat ek jou beveel het om niet te eet nie? Weer eens, is die derde keer, wat God klaar ietsie vra wat hij weet. Maar daar is een doel daarachter. Hij lok als de ware van Adam uit, om te sê, kom uit met die waarheid. Maar wacht, ek is nou te ver vooruit. Ja, erken die mens. Dit was die vrouw wat jy aan mij gegee het, wat die vrug vir my aangebied het, en toe het ek daarvan geëet. Nou, laas week, as julle dit gemis het, gaan kyk asseblief, ek het dit vanoggend geplaas op Facebook, dan kan julle gaan lees, maar wat gebeur het is, Adam het met die hele prosedure wat die slang met Eva gepraat het, hy langs al gestaan, as mens kyk daar in die context. So Adam kon enige oomblik, kon hy vir hulle sê, wow, stop, dit is nie die waarheid nie. God het dit gesê en dit is klaar. Wijk Satan, get thee behind me Satan. Maar, wat kom doen hy hierso? Hy sê, dis die vrou se skuld, nee? Ok. Daarop vra die Heere God vir die vrou, hoe kon jy so ding doen? Die slang het my bedrieg, antwoord sy, dis hoekom ek geëet het. Maar interessant genoeg, ook as mens teruggaan en gaan kyk die vorige verse, dat die sonde het slegs nadat Adam geëet het van die vrug, wat die hoof van die huis is, die covering, toe hy dit eet, toe val die sonde, toe word het vastgelê in hulle levens. Ok, nou wat kan ons hier uitleer? Ons kan twee dinge uitleer, of drie dinge. God het om drie keer gevra vir Adam, hoekom, waarom, wat? Want God wil hom 'n geleentheid gee om sy sonde te bely. God het vir Adam 'n geleentheid gegee om vergifnis van sy sondes te vra. Maar wat het Adam gedoen? Hy het die vrou die skuld gegee, al was hy die hele tyd daar. Al het hy geweet wat gebeur het, het hy ingestem om daarvan te eet. So, ek gaan dit alles by mekaar vat op die einde, maar die eerste ding sal ek wil sê is, ons moet opreg bely wanneer ons fout gemaak het. Dit behaag God as ons na hom toe kom, in gees en in waarheid, en hom so aanbid, sê Here, ek het droog gemaak. Soos die verlore seun wat terug hardloop na die vader toe kom, en die pa hardloop na hom toe en hom hels hom en hy wil, en hy vra opreg om vergifnis. Ek is nie werd om 'n seun te wees nie. Ek sal 'n slaaf wees. Dieselfde prentjie is hier van toepassing. Vandag as gevolg van Jesus kom God na ons toe en hy sê, ek vergewe jou, maar ons moet opreg kom om verskoning vra, soos daai verlore seun. En God sal sê, jy is nie 'n slaaf nie, jy bly my seun. En God sal daai diamante, daai goud, daai goeie goed, wat hy in ons geplaas het, sal hy begin opwek binnen in ons, deur die Heilige Gees wat deur ons werk. Goed, kom ons gaan verder. Nou kom ons by die sondvloed. Kom ons lees wat kan ons hier uitlees, leer. Daarom sê die Here, ek sal die mensheid wat ek gemaak het, heeltemal uitwis van die aarde. Saam met hulle sal ek ook die diere, klein en groot as ook die voels vernietig. Want ek het spyt dat ek hulle gemaak het. Kom ons stop net eers daar. Sonde het die mensdom so deurtrek, dat dit die oorhoofse manier was hoe die mense met mekaar gekommunikeer het, wat hulle geleef het. Alles wat hulle gedoen het, is dit so ingeweek in die mens, dat dit die oorhand begin kry het. En God het die eerste keer spyt, dat hy die mens gemaak het. Maar, hier kom die ander kant van die story, maar, hier in die middel van die vers, wat ons besig om te lees. Maar die Here was Noag goedgesind. Wat volg is die geskiedenis van Noag, dis nou in vers 9. Noag, hoekom was God hom goedgesind? Want Noag was 'n opregte man. Die enigste
onberispelijke persoon in daardie tyd. Hy het Godse wil deurgaans uitgeleef en 'n noue verhouding met hom gehad. Uit al die hele mensdom was daar een wat uitgestaan het. So die eerste plek wat ons uit hierdie leer, voor die sondvloed het die mensdom geen berou meer oor sonde gehad nie. Geen berou. En as 'n mens begin kyk, die woord sê aan die einde gaan dit wees soos in die dae van Noag. Hoe lyk ons wêreld vandag? En ek moet sê, dis 'n downward spiral. Weet, dit gaan al hoe laer, al hoe meer begin sonde so in mense normaal word. Dit wat goed is, word sleg genoem, en dit wat sleg is, word goed genoem. Nou asseblief moenie sê, ek sê ons is nou in die eindtyd nie. Die waarheid is, ons is al 'n lang tyd in die eindtyd, want van Jesus se tyd af het hy gesê, hy sy koms is naby. Die eerste Christen kerk, die eerste kerk het geglo, hulle gaan nog die wederkoms van Jesus sien. Maar God is ons genadig. Hy kyk anders na die wêreld as ons. Hy wil vir ons almal 'n geleentheid gee om te sê, Here, vergewe ons, ek volg U, ek's lief vir U. Die punt is, die sleg word baie keer goed genoem. Maar ons kan kies. Ons is in God se beeld geskape. God gee vir ons die reg en die weg. En hy gee vir ons die uitkoms. Ons kan kies. Goed, kom ons gaan aan. So nou die sondvloed gebeur. Noag hulle het weer het weer 'n nasie geword. So al die nasies van die aarde wat vandag daar is, kom uit Noag en sy seuns. Kom nie noodwendig uit Adam uit nie. So sy seuns het die nasies wat vandag bestaan is basies uit Noag se seuns. OK. So nou moet ons teruggaan om die volgende deel te sien. Hier aan die begin toe God die mens gemaak het, het God 'n bevel gegee vir hulle. Hy het gesê, God het hulle geseën deur te sê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Onderwerp die aarde en heers oor die visse van die see, die voëls in die lug en oor die diere op die aarde. God het die vir Adam en Eva so geseën aan die begin. Nou na die sondvloed kom God na Noag toe en wat sê hy in Genesis 9? Hy sê, God het Noag en sy seuns geseën en vir hulle gesê, julle moet meer word deur baie kinders te hê en so die aarde te vul. Soos reeds gesê, moet julle meer word deur baie kinders te hê sodat julle die aarde kan vul. So dit was 'n seën, maar dit was ook 'n bevel geweest. Dit is wat God verwag van die mens, né? Nee? Nou kom ons kyk hoe speel hierdie uit. Nou kom ons by die toring van Babel. O nee, ekskuus, hier's nog 'n punt van Noag. Voordat ons by die toring van Babel kom. Nou kom God en hy maak 'n belofte en hy sê vir die volgende vir Noag en sy seuns. Ek sluit 'n verbond met julle en julle nageslag, as ook met die diere wat saam met julle is, die voëls en makdiere en wilde diere, met almal wat uit die ark gekom het. Ek onderneem dat ek nooit weer 'n vloed sal stuur om alles wat lewe dood te maak en die aarde te verwoes nie. God het bygevoeg, om dit te bevestig, gee ek aan julle en alle lewende wesens 'n teken van hierdie onderneming wat vir altyd sal geld, die reënboog. Wat ek in die wolke gesit het, sal die teken wees van hierdie blywende ooreenkoms met die aarde. So God gaan stel 'n spesifieke ding, 'n spesifieke vatbare, tasbare ding in die lig. Jy kan hom nou nie vat nie, maar jy kan hom sien, bedoel ek. Die reënboog as deel van hierdie belofte. Nou hoekom is dit belangrik? God het dit nie net een keer genoem nie. Ons gaan nou aangaan na vers 14 en 17. Hier noem God dit weer 'n paar keer. Nou dis belangrik daarso, want soos julle gaan sien, word het die mense begin dit nie meer glo nie. Kom ons lees net gou hier klaar. Wanneer ek die wolk in die lig laat saampak en die reënboog verskyn, sal dit my herinner aan my verbond met julle en alle lewende wesens, dat daar nooit weer 'n vloed sal wees wat alle lewe vernietig nie.
Zodra ik die reënboog in die wolken zie, zal ik herinner word aan die blijvende verbond tussen mij en alle levende wezens op aarde. God heeft het vir Noag herhaal. Dit is die teken van mijn verbond, wat ik met alle levende wezens op aarde aangegaan heb. So het soveel keer sê God in hierdie tekst van die reënboog en sy verbond met die mense, dat die reënboog gaan een teken wees, dat daar nooit ooit weer een sondvloed gaan wees nie. Nou, dit is soveel keer genoem, want soos julle nou gaan sien, kom ons spring sommer daan toe. Hoe reageer die mensdom met die toring van Babel? Hier gaan ons sien wat het verkeerd geloop, wat het skeef geloop, hier so met hierdie ding. Kom, sê hulle, dis nou die mensdom, laat ons vir onszelf roem verwerf en een stad bou met de toering wat aan die hemel raak. Dit zal ons bij mekaar hou en keer dat ons oor die hele aarde verstrooi word. Wat was Godse seën of Godse bevel aan die mens? Word baie en vul die aarde, eerstens. Die tweede een was, daar sal nooit weer een sondvloed wees nie. Ek sal nooit weer allemaal uitwis dier die sondvloed nie. Maar wat sê hulle, kom ons bou een toring wat aan die hemel raak. So die eerste een is trots. Ons wil roem vir onszelf verwerk. So God sê ons moet na hom toe kom met nederigheid. Die tweede een was, kom ons bou een toring tot aan die hemel. Nou hulle dit is een ziggurat genoem. Een ziggurat was een toring geweest wat so hoog was en die rede daarvoor was, dit was vir hulle aanbidding. Hulle wil nabij aan die gode of aan God gekom het, so dat wanneer daar een sondvloed kom, gaan hulle nooit weer uitgewis word nie. En hulle wil een groot stad bou en een groot genoeg toring, dat allemaal daarin kan opvlug, zodat wanneer daar weer een vloed is, dat niemand sal doodgaan nie. En die volgende ding is, hulle gaan teen Godse bevel om die hele aarde te vul. Hulle kies om by mekaar te bly. Hulle het een groot kliek gemaakt, as ons het so kan stel. En hulle het besluit, ons is koning. Ons neem beheer van ons eie situasie en ons gaan vir God wys wie is baas. Want ons gaan een toring bou wat tot by hom kom. In die mense sondige natuur. En wat gebeur toe? Toe het God natuurlijk vir allemaal verskillende tale gegee. En wat het gebeur? Hulle het in elk geval die hele wereld, die hele aarde gevul. En God laat nog steeds sy wil geskied. Goed, ter afsluiting. Ek gaan het kort en krachtig hou. Van die begin af is die vraag, my wil of Godse wil? Ons is in Godse beeld geskapen. Die vijand kom en hy sê, jylle kan soos God wees. Adam en Eva het dalk gedink, ek kan soos God wees, ek kan my eie sake bestuur en ek kan doen wat ek wil, ek kan soos God wees. Klink het nie baie soos die rede hoekom Satan uit die hemel uitgeskop is nie? Goed, nou die aanbidding wat God sal behaag, wat ons hieruit kan leer is, ons moet kom na God toe met ware berou oor ons sondes. En ons moet ten volle vir hom wil lewe. Die tweede ding is, ons moet kom soos wat Noag was, met een hart van gehoorzaamheid aan Godse woord. En dat ons in verhouding met hom sal lewe, soos wat Noag geleef het. En dan die laaste een is, moet ons na God toe kom met geloof, dat hy sy belofte sal vervul. As hy gesê het, ek sê jou nooit begewe of verlaat nie, dan moet ons daarop staan. Soos ou Job wat dier die rofste tyd gegaan het, wat enige mens al deur was, het gesê, ek sal op die Here vertrou. Ja, hy het sy vraag gehad, ja, hy was ongelukkig geweest, maar toch het hy gesê, thou you slay me, yet will I trust in you. En so moet ons leven, en dit is wat God sal behaag. Want God het vir ons een hoop en een toekomst. In die slegste tye in geskiedenis het God nog steeds die sy mense beskerm. En wanneer hulle lewens gevat is, was het tot eer van die Here. Soos Paulus sê, to live is Christ and to die is gain.
Kom ons buig die hoofde. Hemelse Vader, U is een wonderbare, heerlijke God. Here, ons kom vanoggend en ons bely ons sondes opreg voor U. Here, ons erken ons sondes, Vader. Ons erken dat die dele van ons levens wat nog nie uitgesorteer is nie, maar Vader, ons wil om vergifnis vra. Here, ons neem volle verantwoordelikheid vir ons eie besluite wat teen die wil was en ons vra vergifnis daarvoor. Here, ons kom vanoggend en ons wil sê ons wil U woord gehoorsaam. Here, U het U wette en bepalings daar gesit om ons te beskerm teen die vyand. En Here, U roep ons om heilig te wees soos wat U God die Vader heilig is. Here, U is 'n God van liefde. Maar U is ook 'n God van geregtigheid. Maar Here, ons roep uit na U genade om na ons te kyk soos wat U deur die bloed van Jesus ons gewas het. Dat U moet ons deur daai lense sal kyk. En Vader, ons wil vertrou dat dit wat U beloof het vir ons, dat U dit sal doen. Dit wat in U woord geskryf is, Vader, dat dit U wil is vir ons lewens. Dat ons in 'n noue verhouding met U moet loop. Here, ek wil selfs vertrou en dis nog altyd my begeerte dat ons kan kom op 'n plek soos wat hier nog was. Dat hy saam met U geloop het en die volgende oomblik is hy nie eers meer daar nie, want U het hom sommer net hemel toe geneem om by U te wees. Here, ons harte is om met U 'n noue verband te lewe. Dat ons 'n noue verhouding met U sal hê. Sal U in ons kom werk, Heilige Gees. Ons maak ons stel onsself beskikbaar sodat U in ons kan werk. Dat ons lewens 'n wonderlike geur in God se neus sal wees, dat dit wat hy sal sien, dat dit hom sal behaag soos wat ons lewe. In Jesus se naam, kom ons vanoggend na U toe. En ons dankie vir alles wat U vir ons doen. Dankie vir die reën wat U gestuur het. Dankie Here vir U seëninge. Ons vra U hand van beskerming oor ons in Jesus se naam. Amen.